Ons behandel vanaand in ons Engelse Bybels in New King James die eerste persoon wat gesterf het vir die woord, Stephen. En dit die Here bring het tot my herinnering dat wat Jesus gesê het van ons sal ons medegelowiges ken deur die vrugte wat ons dra. Het is vir my soms verbasend in hierdie land waar ons leef, hoe baie mense as jy hulle vra, sal vir jou sê, hulle is 'n Christen. Maar my vraag aan jou is, wat is dit? Jy sien, wat Jesus het gesê, ons sal mekaar ken aan die vrug van die gees, die vrugte, wat ons medegelowiges dra. En dit staan in Galasiërs 5 vers 22 tot 23, want die vrug van die gees is liefde, vreugde, vrede en geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Leef jy volgens die vrug van God? Kan jy self eerlik vir jouself sê, ek is 'n disipel, ek glo in Jesus Christus, as jy so min van hom weet? So ek vraag jy weer, is jou saak reg as Jesus terugkom? As jy meer wil weet oor ons kerk, gaan gerig na YouTube toe. Dit is The Body of Christ in Action, actually. The Body of Christ, jy kan ons opsoek op Facebook. Gaan kyk 'n bietjie daar, waar ons die waarheid praat. Ek dink ons het genoeg leuns gehoor in hierdie land. Vooral in hierdie land. So kom ons kom tot op die waarheid van Jesus Christus. En ons draai ons harte terug na die waarheid. En ons kyk wat God vir hierdie land kan doen. Mag jy geblessed wees. Amen. Amen.